is Hendrik Skooman, die algemene bestuurder van die Skooman boerdery Citrusplaas, wat ons Boesrivier noem. Ons het so 3 jaar terug begin met ons grondhervormingsproject. En ons glo baie in die fondasie, dat die fondasie baie eenvoudig en baie klein moet wees. So ons leer letterlik ons mense groente groei op een 6 by 2 meter stukkie land. En as hy dit suksesvol doen, dan kwalificeer hy vir 'n tweede stukkie. En hy die groente wat hy dan produseer, is dan genoeg om bietjie ruilhandel mee te doen. En dan as hy die tweede een suksesvol geboer het, dan gaan hy oor na die derde een toe. En die groente wat hy dan produseer, begin hy aan die gemeenskap verkoop. Nou ons glo hierdie fondasieblokke is absoluut krities in 'n suksesvolle grondhervormingsproject, want die meeste foute word gemaak as ouens dadelik te diep ingegooi word, te veel kommersieel moet dink, te veel kommersieel moet doen, en op die einde is hulle te afhanklik van, ons noem het nou maar Big Daddy. Ons het tans 186 mense op ons plaas wat deel is van hierdie project, omtrent die helfte van hulle produseer surplus, om te verkoop en te verhandel met sy buurman, en omtrent 1/4 van hulle verkoop aan die gemeenskap, so dat iemand met 'n bakkie wat die groente kom optel, en te gaan verkoop. En ons glo hierdie is absoluut die boublokke vir een van ons grondhervormingsprojekte.